ek het nou nie my spelling van my naam verander nie. Dis 'n foutjie. Ek is nie Johan. Toe maar, jy het nie opgelet nie, nê? Maak nie saak nie. Kom ons buig ons hoofde, ons vra die Here se seën en sy teenwoordigheid terwyl ons saam die les deurgaan. Baie dankie dierbare Here vir die geleentheid om weer eens te kyk na 'n belangrike les van eenheid. Mag U asseblief met ons wees en ons almal seën terwyl ons saam na die les kyk. In Jesus naam vra ons dit. Amen. Ja, 1 Desember al, kan een mens dit glo. En ons is al by les nummer 9 van hierdie reeks. Die opskrif is die mees oortuigende bewys. Antwoord daarvan is natuurlijk heel verstaanbaar. Maar ek wil graag net een bietjie vertoef by die geheerteks. Die geheerteks is in die middel van een baie belangrike diskoers wat plaasgevind het. En dit kom voor in Johannes 11. Is kort nadat Jesus vir Lazarus uit die doodheid opgewek het, sê van vers 45 sê, en baie van die Jode wat na Martha gekom het, en aan skouers was van wat Jesus gedoen het, het in hom geglo. Maar sommige van hulle het na die Fariseërs gegaan en hulle vertel wat Jesus gedoen het. En die owerpriesters en die Fariseërs het die raad by mekaar geroep en gesê, wat sal ons doen, want hierdie man doen baie tekens. As ons hom so laat begaan, sal almal in hom glo. En die Romeine sal kom in ons land en ons nasie albei afneem. En een van hulle, Caiaphas, wat daardie jaar hoëpriester was, sê vir hulle, julle weet niks nie. En dink nie daaraan dat het vir ons voordelig is dat een man vir die volk sterwe en nie die hele nasie omkom nie. En dan dis natuurlijk ons tekstvers van vanoggend sê, en dit het hy nie uit sy eie gesê nie, maar omdat hy daardie jaar hoëpriester was, het hy geprofeteer dat Jesus vir die nasie sou sterwe. En hy sou nie net vir die nasie sterwe nie, maar ook om die kinders van God wat oor die hele aarde versprei is, tot een volk by mekaar te bring. Nou, verlede week het ons gesien hoe dat die gemeenskaplike oortuiging en strewe ons eenheid in Christus na vore bring. Die som totaal daarvan is, Jesus is ons verlosser. In Christus deel ons een enkele evangelie. Maar as die kerk nie eendragtig optree, en daar die strewe tesame aanpak en uitvoer nie, sal die reddende mag van die kruis misgekyk word. Ons onderlinge band is die mees oortuigende bewys aan die wereldling, ten gunste van die deugde en majesteit van Christus, as ook sy vermoë om klaar te speel met sonde. Ons kan amper nie genoeg klem lê op eenheid nie. Sondagse gedeelte is die kerkeenheid onder die kruis van Jesus. Kerkeenheid onder die kruis van Jesus. Nou, hoe beoog God om ons tot 'n eenheid te bring? Wat was die groot plan om ons onder eenheid te bring? Hoe sou dit te werk gaan? Hoe sou God te werk gaan om ons tot 'n eenheid te bring? Die antwoord is eenvoudig en dit is daarso in Efesiërs sê dit, deur ons onder een hoof in Christus
te verenig. Wanneer ons Jezus dood en opstanding deur geloof in die vorm van die doop en die vergifnis van sonde ontvang, wanneer ons in die band van gemeenskaplike aanbidding die vergifnis van sonde ontvang, saamgebind word, wanneer ons die drie engelboodskap aan die wereld verkondig, is ons een met Christus en ook met mekaar. En dan tekst is daaronder sê, in die geliefde het ons die verlossing deur sy dood, deur die verlossing van sy dood, die vergifnis van die misdaad na die rijkdom van sy genade ontvang. Dit het God aan ons bewys, deurdat hy aan ons die verborgenheid van sy wil bekend gemaak het, met die doel om alle dinge wat in die hemel sowel as wat op die aarde is, onder een hoof in Christus te verenig. So dit is Godse plan, dat ons eenheid in Christus is. Nou, wat het Jezus gesê sal gebeur wanneer hy verhoog word? Wat het hy beloof sal gebeur? En nee, hy het een spesifieke ding gesê, hy het vir Nicodemus gesê, as die Seun van die mens verhoog word, sal almal na hom toe trek. Almal na hom toe trek. Die Bijbel is geneig om te sê alle mense, maar in die Grieks is dit blijkbaar nie so nie, dit is almal. Is almal op die aarde, en in die hemel, en in die ander geskape werelde. Almal sal na hom toe getrek word, wanneer hy verhoog word. En het natuurlijk daar verwys na sy kruisdood. Die grondslag van ons eenheid bestaan uit ons eenstemmigheid. Ons aanvaar allemaal dat Christus vir die gelovige gesterf het. Ons ervaar boonop ook eenheid in Christus deur die doop wat ons genoem het net nou. En dan, deur hierdie geloof in Christus Jezus is julle nou allemaal kinders van God, want julle allemaal wat deur die doop van Christus verenig is, het nou deel in Christus geword. Die doop is een band wat ons as Adventiste deel. En versinnebeeld ons geloof in Jezus Christus. Ons het een Vader, en daarom is ons allemaal seuns en dochters van God. Ons het ook een gemeenskaplike verlosser, en wie se dood en opstanding ons gedoop word. Mens kan amper nie genoeg klem le op die doop. Wat het Jezus vir Nicodemus gesê? As jy nie wedergebore word deur water en deur gees, sal jy nie die koninkryk van God ingaan. Die hele konsep van die doop is dat ons verenig met Christus in sy sterwe en sy opstanding. Jaco. Ja, interessant, mens moet ook net die gedagte onthou dat Jesus ook gesterf het, behalwe vir die gelowiges, vir allemaal ook die sondaars, selfs amal. Die wat op die einde van die aarde vernietig sal word. Dit was amal. Die keuse van daardie persoon om nie daardie dood te aanvaar nie. Ja. Nee, Christus het vir almal gesterwe, vir die hele wereld. Mens sukkel om dit te begryp, mens sukkel natuurlijk om dit in jou kop te rationaliseer, dat almal is onder hierdie genade gawe van God saamgebind. Johan? Ek het net 'n ander gedagte. Toe Christus aan die kruis gesterf het, het hulle op die spies in sy sy gesteek. Ja. En uit sy sy het gevloei water en bloed. Water, ja. Die doop en bloed, die vergifnis wat ons deur sy lewe kry. Ja. Die kerk is gebore. Absoluut, absoluut. Ons mag in baie opsigte verskil, maar in hierdie waarhede is daar eenstemmigheid.
Dit is een van die bindende waarhede in ons geloof. Johan, kan ek dalk net sê, die eerste Adam, uit sy sy uit ontstaan die eerste vrou, en uit die tweede Adam se sy ontstaan sy bruid die kerk. Ja, absoluut. Amen. Maandagse gedeelte, ons missie is een bediening van versoening. Een bediening van versoening. God is bezig om eenheid in die heelal te herstel. Sonde het verdeeldheid gebring, maar Godse ewige verlossingsplan doen net mooi die teenoorgestelde. Dit bring vrede en heelheid. Hierdie heeling moet dan ook die vertrekpunt vir die kerkse sending aan die mensdom wees. Daarom, as iemand in Christus is, is hy een nieuwe skepsel. Die oude dinge het voorbij gegaan. Kyk, dit het alles niet geword. En dit alles uit God, wat ons met homself versoen het, deur Jesus Christus, en ons die bediening van versoening gegee het. Hoe verstaan julle hierdie begrip dat God het homself deur Jesus met ons versoen? En dit alles is uit God wat ons met homself versoen het deur Jesus Christus. Hoe verstaan julle daardie begrip? Ek vind baie kere die probleem dat ons God die Vader skei van God die Seun, van Christus. En ons sien dat Christus het 'n bediening gehad van versoening, maar dat God nie betrokke daarby was nie. Dat God as 'n ware miskien vir hom gestuur het met 'n opdrag en dat hy dit uitgevoer het. Maar ons sien nie altyd dat die Vader betrokke is by hierdie eenheid nie. Jopie? Elkeen het sy werk wat hy moet uitvoer, soos wat Jesus sy werk moes gedoen het om verlossing te bring, die Heilige Gees om vir ons die oortuiging en veroordeel en alles te bring en alles. Hulle het hulle eie take, maar as familieverband, dis nie net 'n individuele verband nie, dis 'n familieverband, kan hulle gesamentlik kom om die salvation plan in volle wat myne kracht te laat bring. Dis hoekom elke individuele figuur, sorry dat ek dit so sê, is verantwoordelik vir 'n sekere taak, want hy is dit opgelê. En ons kan dit nie verwar met die verlossingsplan nie, want Jesus het een deel van die verlossingsplan gebring, en daar is ook 'n deel van die verlossingsplan wat die Vader ook moet doen. Ek wil eintlik met jou 'n bietjie verskil daarin en dit is, ek sien nie 'n afsonderlike taak vir elkeen. Dis 'n gesamentlike poging. Hulle al drie was betrokke by elke aspek van die verlossing. God het in Christus en deur Christus verlossing vir ons gebring. God is as 'n ware in Christus en deur Christus gesterwe aan die kruis. Dis die eenheid. Amen. Ja. Ja. Ons is, ek weet nie hoe dit gebeur het in ons denken nie. Ons sien Christus as hierdie ene wat lief is vir ons en barmhartig is en wat vir ons kom lewe en sterwe. En nou gaan hy terug na sy Vader toe en hy pleit by die Vader namens ons. Johan, daar staan geskrywe in 2 Korintiërs 5, 18, en dit is alles uit God, wat ons met homself versoen het deur Christus Jesus, ja. En ons die bediening van die versoening gegee het, namelijk dat God, die Vader in Christus, die wereld met homself versoen het, ja. Deur hulle misdade nie toe te reken. Ja, ja, hy het deur Christus, maar in Christus, om die wereld met homself versoen. So, in werklikheid is dit 'n verkeerde begrip wat ons het.
Christus hoeft niet bij God te gaan pleit namens ons nie. Jezus het het zelf gezegd in Johannes 16. Hij zei: ik sê niet voor jullie, ik ga namens jullie bij die Vader pleit nie, want die Vader heeft jullie zelf lief. God het ons net zo lief als wat die Seun ons lief het. En God en die Heilige Geest doen net zoveel als wat Christus gedoen het om ons te red. Waarover denk julle gaan die groot strijd? Waarover gaan die groot strijd? Wat wordt door die vijand aangeval? Godse karakter. Is Godse karakter wat op die spel is. Dis Godse karakter wat die vijand teiken. Les sê vir ons, die groot strijd handel immers oor God en sy karakter. Die bruid van Christus wat haar vir eenheid en versoening beijver, is een kosmische aanskouwingsles. En dan voeg ek self by. Die vijand beweer dat God arbitrair, veeleisend, ontoegankelijk, streng en wraakzuchtig is. Ons opdracht is om die leen te ontbloot. Ons moet die wereld wijs dat God die vader van die verlore seun is en dat hij hom met die verlore wereld wil versoen. Dit is wat God wil doen. God verlang om homself met ons te verbind, om ons met hom te versoen, om die eenheid weer terug te brengen. Als een nieuwe mens in Christus ontvang gelovig is, een uiterst belangrijke bediening van verzoening. Met ons bediening doen onze beroep op diegene wat nog van God vervreemd is, om hulle met God te verenig. Maar om een in Christus te wees, betekent dat ons als gelovigen ook met mekaar verenig moet worden. Ons moet nie, soos in die gelijkenis van die verlore seun, die rol van die ouer broer aanneem nie. Dis nie ons werk nie. Kom ons kyk na Dinsdagse gedeelte. Praktiese eenheid. Waar vind ons die model voorbeeld van wat het beteken om eenheid te bevorder? En Christus, ja, Christus is die modelvoorbeeld. Christus' leven op aarde, dit is die soort leven wat elke Christen moet leiden. Hij is ons voorbeeld en niet net oor sy vlekloze en onkreetbare handel en wandel nie, maar oor sy geduld, zachtmoedigheid en minzame geaardheid. Wees vriendelijk en vol ontferming teenoor mekaar. Vergewe mekaar soos God ook in Christus julle vergewe het. Weer eens hierdie concept van God in Christus. En wandel in liefde soos Christus ons ook lief gehad het. Laat die vrede van God, waartoe julle ook in een lichaam geroep is, in julle harte heers. Het is belangrijk dat ons niet God van Christus skei in hierdie poging van versoening en eenheid nie. Die mooiste voorbeeld van die eenheid was op Pinksterdag. In die hemel is Jesus ingesweer as ons hoëpriester, ja, en die Heilige Gees uitgestort op die aarde en kan ons een word. Absoluut. Al te dikwijls onderskat ons die invloed wat een christelike karakter op die mense om ons het. Oomblikke van irritatie, wat met geduld begroet wordt, discipline te midden van conflict en spanning, ongeduld en harde woorden, wat met de zachtmoedigheid beantwoord wordt. Dit is die voorbeeld wat Jezus voor ons gesteld heeft en is die soort gedrag wat ons moet naboots als ambassadeurs
Vir Christus moet ons nie net aan ons vroomheid geken word nie, maar ook aan ons praktische bezorgdheid oor die welsyn van ander. Ons optrede en manier waarop ons omgaan met mense in ons alledaagse lewe kenmerk ons verhouding met God. Het wys dat Christus in ons woon. Wanneer ons ongeduldig is en wanneer ons bitsig is, dan reflekteer ons nie God of Christus of die eenheid waartoe ons moet streven nie. Die eenheid is een belangrike aspek en is nie net eenheid binnen in onszelf nie, dit is een eenheid in een globale sin met die heelal. Eenheid te midden van diversiteit. En hier is nou een interessante eenheid in woensdagse gedeelte, want dit gaan oor Romeine 14 en 15, en julle sal nou weet, as julle nou een bietjie gekyk het na hierdie gedeelte, dat Paulus het een probleem gehad met diversiteit onder die gelowiges in Rome, en dat party was baie gesteld op die ceremoniële reinheid, terwyl ander nie so gesteld daarop was nie, en dit het gegaan oor eet en drink, en oor feeste. Party mense het geglo dat as jy vleis eet, wat aan afgode geoffer was, en dit was die algemene gebruik, in die slaghuis, hulle sou eerst die dier toewy aan een van die afgode, en dan sou die vleis dan verdeel gewees het en dan verkoop word. En van die Christen het geglo, dat as jy van die vleis eet, dan is jy, word jy ook onrein. En ander het gesê, nee wat, dit is nou nonsens daarie, en maar vrylik geëer daarvan. En dit het verdeeldheid gebring onder die gelowiges. En wat was Paulus se oplossing vir die probleem? Wat het hy gesê? Wat is die oplossing? Ons vind dit daar so in Romeine 14. Hy sê, wie is jy wat die huisknegg van 'n ander oordeel? Hy staan of val met betrekking tot sy eie Heer. Romeine 14 vers 13 sê, laat ons dan mekaar nie meer oordeel nie, maar besluit dit liever om nie die broer een hindernis of een struikelblok in die weg te leen nie. En dan sê hy uit sy eie oortuigings uit, ek weet en is oortuig dat niks op zichzelf onrein is. Maar dan voeg hy nou een waarheid by wat elkene van ons behoort in ons eie harte, in ons eie levens te verstaan en toe te pas. Maar hy wat reken dat iets onrein is, vir hom is dit onrein. Paulus is baie grootmoedig in hierdie gedeelte in Rome, Romeine. As een mens nou vooral sy achtergrond in aanmerking neem, Paulus was een baie streng fariseer gewees, voordat hy tot de bekering gekom het. En sy oplossing in daardie tyd, vir sulke diverse probleme, was om mense te dwing, om te aanvaar wat hy geglo het. Julle moet nou nie dink dat hy het mense, die Christene, vervolg, net om hulle te vervolg nie. Dit was 'n uitreik program van hom gewees. Jy moes mense ooreed dat hulle op 'n verkeerde pad is, en hierdie was deel van die metode om hulle tot hulle sinne te bring. So vervolging was 'n manier om mense terug te bring na die smalweg toe. En so,
in vroeger tye as Paulus 'n probleem ontwikkel of gevind het onder gemeentelede dat hulle verskillende gelowe of verskillende sienings gehad het oor rein en onreinheid, dan sou hy dit met geweld opgelos het. Party mense sou onmiddellik in die tronk en opgestop word. Maar na sy bekering verander Paulus se hele gesindheid. En nou is hy grootmoedig en hy sê moenie oordeel nie. Moenie oordeel nie. Elkeen sal verantwoording doen vir sy eie optrede en sy eie dade en sy eie sienings. En hy gooi die net baie wyd. Paulus sê let each man be persuaded in his own mind. Elkeen moet in sy eie gedagtes tot vrede kom, want elkeen sal verantwoording doen vir sy eie dade. En soos ek sê, hy gooi die ding baie wyd. Hy sê selfs die een ag die een dag belangrik, die ander ander dag almal ja, iemand alle dae ewe sê maar wie is jy om te oordeel? Yes. Since being down here in South Africa, the Lord has like moved me around from one place to another while I've been waiting for things to happen. Yeah. Okay. Now, in certain situations that I've been in as a Seventh-day Adventist, knowing our message, knowing the importance and the uniqueness of our message, it's actually been a very challenging situation, you know, situations that the Lord's put me into. And I truly think it just went through my mind now that as a people of destiny, we definitely are a unique movement. And I do believe that as we're getting closer now to the return of Christ, if we want to help other people out there, we've got to understand our message very deeply, including our health message. And, you know, the internet, you go onto the internet and you look for all these different home remedies and health, the majority of people are going more and more for the health message. True. Now, we should know our subject so well that the Lord can use us to be able to give our health message to people in a way that they can see that what we're saying is the truth. Even if they are stubborn and proud and all the rest of it, that's fine. But so long as we give them that whole message that we've got, but in a way that the Lord can use us to convey that message so that they hear the truth. Nee, dit is heeltemal waar dat ons moet getuig. En die beste manier om te getuig is om self 'n voorbeeld te wees, nee, self 'n voorbeeld te stel. Maar die laaste ding wat ons moet doen is kritiseer of oordeel. En ek meen, dit doen ons baie maklik, nee, onder mekaar ook. Die gelowiges gaan baie ver in daai dinge. Jy nie eet soos ek eet nie, jy volg nie die gesondheidsreëls soos wat, gaan jy nie in die koninkryk inkom nie. Johan, jy vat nou die woorde so uit my mond. Ja, just, ek dink, Paulus het ook hier gesê, moenie die werk wat God vir ander gedoen het, afbreek deur ons gewoontes nie. Nee. Niemand speel die gesondheid gewoonte af nie. Maar ons moenie dat het een medium word waardeur ons redding in die gesig staan nie. Daar is ander godsdienst, ander groepe, ander die moslims onder andere. Ja. Ek het een moslim collega wat hulle levenswijse wat gesondheidssekere goed betref, is by verre beter as myne. Maak dit my 'n unieke persoon? Ja, ek verstaan die gesondheidsboodskap, ons het 'n verantwoordelikheid. Ons moet versigtig wees dat het ons nie 'n medium gee tot sê, hierdeur kan ek bewys dat ek redder is, gered is nie. Paulus het gesê, die koninkryk bestaan nie uit eet en drink nie. Dit is so waar. Dit is so waar.
does say, there is that other verse that does say, that whatever you eat, whatever you drink, you do to the glory of God. To the glory of God. And because that's the point. I know my own, for myself personally, that if I eat certain combinations, it makes me feel sick. That's good. So if we can share what we know with other people, yes, if they feel that, you know, that we might be sort of saying, if you don't eat like I'm eating, then you're going to be lost. You know, that to me is piffle. It's irrelevant stuff. The thing is that we should know our subject so well in the health issues as well, that when we share it with others, we ask God to open up their hearts and minds to those truths. Ja, nee, ek wil nou nie betrokke raak by 'n gesprek oor 'n gesondheids dieet of wat 'n mens moet eet of wat nie eet nie. En ek dink in elk geval dat wat dit betref, die straf daarvoor is nou. As jy die gesondheidsreëls oortree, gaan jy nou ly. Jy gaan nie in die tweede opstanding gebrand word daarvoor nie. Jy sal nou die gevolge daarvan dra. So, in sekere opsigte is die raad wat ons het oor gesondheid is tydelik. Dit is maar Christus wil hê, God wil hê ons moet so gesond wees as wat ons onder die omstandighede kan wees. En dit kom dwars deur al die leiding en al die onderrig wat gegee was tydens die Exodus. Al daai reëls, praktiese toepassings, sodat die volk so gesond as moontlik sou bly. Ek het gehoor een keer dat om en by die Exodus het die Egiptenare die eerste genesingsboek uitgebring, 'n boek van genesings vir verskillende siektes en kwale en so. En partij van daardie geneesmiddels wat hulle voorgeskryf het, het jou makkeliker doodgemaak as wat die kwaal jou so doodgemaak het. Ek meen, het was verskriklike goed wat partij keer voorgeskryf was vir kwale waarin jy lei. Nou, in diezelfde tyd het God die Israelite uitgelei en vir hulle ook 'n boek van gesondheid voorgeskryf. Maar sy boek was om te verhoed dat jy siek word. Nie om jou te genees na jy siek is nie. Om te verhoed dat jy siek word. John, jy wou iets gesê. Jy kan die gezondste kos eet, ja. Maar as jy te veel eet, kan jy oorgewig raak, en dan kan jy nog dalk sieker word. Ja, ja. Absoluut. Goed. Kom ons gaan aan na donderdagse gedeelte toe. Eensgesind in ons sending. Wat was die gesindheid van die disippels voor Christus se hemelvaart? Waaroor was hulle besorg? Ja, dis waaroor hulle groot twis was. Daar het twis onder hulle ontstaan oor wie van hulle die grootste geag moet word. Ek kan my net indink. Wat was Jesus' oplossing? Nou, hier is nou een moeilike vraag, en ek weet nie of julle die antwoord sal kry nie, wat ek nou aan dink nie. So, ek gaan nou die antwoord vir julle gee. Die antwoord kom in Johannes 16 vers 7 voor. Ek dink het was deel van die oplossing vir die probleem. Jesus sê aan sy disciples, maar ek sê vir julle die waarheid. Dit is vir julle voordelig dat ek weggaan. Dit is vir julle voordelig dat ek weggaan. Want terwyl Jesus daar was, was hulle behep met hierdie konsep van 'n aardse koninkryk, waar hulle allemaal ministersposisies sou kry. En Christus het gesê, kyk, dis nou tyd dat ek, dis voordelig vir julle dat ek maar weggaan. En ek sal die Heilige Gees stuur, en hy sal vir julle lei. Want wat was die gesindheid
onder die disciples na Christus' hemelvaart. En nog voor Pinkster. Wat was hulle bezig om te doen? Eensgesind in gebed, hulle het volhard in gebed en smeking. Groot verandering het plaasgevind. En daar die kort tydjie, die 10 dae, tussen Christus' hemelvaart en Pinkster, het hulle gesindheid verander, hulle dinge in perspectief beginnen sien. Hulle het beginnen om die skrif self te onderzoeken. Hulle het beginnen denken aan wat Christus vir hulle gesê het, voordat hy weggegaan het. Hulle het beginnen om die waarheid te zien. En nou is daar een gesindheidsverandering onder hulle gewees. Die twis en die tweedrag is op sy geskuif. En hulle het eendragtig volhard in gebed en smeking. Deur hulle noue same syn band en hulle vierige gebede waar die disciples vir daardie grootste oomblik, die Pinksterbelewenis, voorbereid. Hulle kom al nader aan God en sit hulle meningsverskille op sy. So bereid die Heilige Gees hulle dan voor om onverskrokke en met oorgawe oor die opstanding van Jesus te getuig. Is een verstommende verandering wat in een baie kort tydperk plaasgevind het. En ek dink het baie te doen met die feit dat Jesus vir hulle gesê het, ja, is tyd dat ek hier weggaan en dan kan julle beginne dinge in perspektief te sien. Ons kyk net laaste na die opsomming van die les, alles mooi saam te vat. Die mees oortuigende bewys dat gelowiges een is, is vir broers en sisters in Christus om mekaar op dieselfde wyse as Jesus lief te hê. Die feit dat ons sondes vergewe is en dat Christus ons verlos het, oortuigings daaroor waaroor alle 70 Adventiste immer saamstem, is die beste samesynsband. In Christus kan ons dus eenheid, in Christus kan ons dus ons eenheid, ons gesamentlike getuienis en ons gemeenskaplike geloof aan die wereld tentoonstel. Dit is immers die som totaal van ons roeping. Kom ons sluit af met gebed. Dankie dierbare Here vir u voorbeeld, eerstens. Voorbeeld wat u daar gestel het. En die praktische advies en raad wat ons uit die skrywe van Paulus ontvang en uit die ander dele van die Bybel. Dankie Here dat ons geroep word tot eenheid. Want in eenheid sal ons die wêreld kan oortuig van die waarhede wat ons huldig. Mag het ons missie wees, mag het ons doel en ons strewe wees om hierdie eenheid te behou te midde van tye wat baie baie moeilik is. En selfs in die kerk, en ons ervaar dit ook. Maar ons vra Here dat die gees van liefde en verdraagsaamheid sal bly heers oor ons. In Jesus naam vra ons dit. Amen.